skool is onder die invloed van vandalisme. Die afgelope gebeure van vandalisme is deur dieselfde leerder veroorsaak. Hierdie leerder wil die skool groot skade berokken. Dit moet eind kry. Ons kort 'n plan. Ek het die perfekte plan. So, wat gaat er zien aan Bonnie, hè? Nee, bro. Zij is in mijn smakkie. Ze is al die los. Die departement van onderwijs beplan een hoërskool was moet besluit, omdat hulle nie beheer dat hulle die vandalisme kan kry nie. James, jy is ons enigste hoop. Welkom Nina, ek en jy gaan saam 'n nuwe era binne en ons twee gaan saam die golwe van sukses ry. Jy letterlik en ek figuurlik.